Hallo maatjies en baie welkom by dag 6 van ons veldtog, veilige aanlyn ruimtes. Gevaar kan ook op skerms voorkom. Nie almal aanlyn of op sosiale media is wie hulle sê hulle is nie. Vandag is ons Bybelvers Romeine 12 vers 2. Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed, aanneemlik en volmaak is. Die grenswenk vir vandag is moenie privaat met vreemdelinge gesels nie. Ouers en kerklidmate, hou toestelle in sigbare areas en bespreek aanlyn veiligheid gereeld. Kinders, as iemand aanlyn foto's of persoonlike inligting vra, blokkeer en vertel 'n volwassene onmiddellik. Hierdie episode is vir jou gebring deur die Adventiste Kinderbediening Departement van die Noordelike Konferensie.